Ek ken die wet goed genoeg om bedrog te ken as ek hom sien. Ah, meneer. Jy is net die man wat ek wil sien. Staan 'n bietjie die kant toe. Vir wat staan jy nog hier rond? Kry jou ry. Dis vir my bietjie die sok sal. Jy's nou vandag 'n prokureur, né? Elke dag behalwe Sondag. Lotter, verkoopsman. Sal jy my saak vat? Watter saak? My huis. My huis is gesteel. Hoe? Hier agter. Wegry na ek gekoop het. Daar gestaan toe ek koop. Bedrog. Ferreira. Ja. Kyk meneer, ek het nou al 3 sake deur hierdie huis verloor. Kry vir jou 'n ander prokureur. Of gaan lees jou koopkontrak. Maar kop in een. Die kan jy mos sien. Hy het seker self daai skelm kontrak geskryf. Hulle ken nie van Lotter nie. Hulle sal nog sien. Dan moet ons seker maar weer ry. Waarheen? Huh? Sê jy vir my waarheen? Terug. Ons gaan in die tronk slaap. Ek slaap net hier. Waar? Hier in die huis. Maar jy het hulle beledig. Jy het gesê hulle is maar plotters. Sy is lelik. Dis nie dat ons hier gaan slaap. Wat het dit met slaap te doen? Ken jy nog nie jou Lotter nie, Smartryk? Dis nou al 'n paar jaar dat ons saamloop en jy ken nog nie jou Lotter nie. Jy is nou vandag 'n lelike mens.